In 2008 toe het ek geluister na 'n man by 'n konferensie in Amerika, Dr Ben Carson. Op daardie stadium was hy een van die wêreld se heel bekendste neurochirurge wat net op kinders gewerk het. Hy was one of the 89 living legends of the world. Vandag het hy al meer as 50 ere doktorsgrade verwerf. So dis 'n man wat in sy beroepsloopbaan elke dag in die teaters van John Hopkins University Hospital lewens gered het en aan kinderbreins gewerk het. En dan kom hy met die volgende woorde: "I think parenting is the most important job in the world." Wow. Ek wil vir hom sê, Dr. Carson, verstaan jy wat jy sê? Jy red elke dag lewens. Jy staan elke dag in teaters, wêreldberoemde teaters. Hy het een van sy bekendste operasies in Suid-Afrika ook gedoen, wat hy Siamese tweeling wat by die kop geheg is geskei het van mekaar. Jy is so beroemd en jou werk is so lewensreddend. Hy sê nee. "I think parenting is the most important job in the world." Papa en mamma, en dis tyd dat ons ouers weer terugkom daar sonder om ons kinders te verafgod. Ons ouerskap is ons belangrikste rol wat God ons gegee het in hierdie lewe.